Baie belangrik om jouself te respekteer. En as jy jouself respekteer, dan sal jy kyk na wat jy eet. En as jy kyk na wat jy eet, dan gaan jou liggaam vir jou dankie sê. En daarom moet jy oorweeg om carnivore en keto coaching te doen met my, sodat jy die regte goed eet en dit op die regte manier doen. Moenie carnivore verkeerd doen nie, of keto word verkeerd doen nie, want dan gaan jy in 'n posisie wees waar jy foute maak en jy eintlik meer skade kan doen. Maar terug na my eerste punt. Respekteer jou liggaam. Wat jy eet maak baie saak. My nommer is in die bio, Carnivore Keto or Coaching. Ons het gisterand Mindset 21 gehad. Ongelooflik goed. Op Google Meet, maar die coaching is op WhatsApp video call. Carnivore Keto or Coaching. WhatsApp my.